Welkom by Landbousporen waar PLESA in gesprek tree met mense en organisasies wat bydra om boere volhoubaar en veilig op hulle grond te hou. Vandag gesels ons met die voorsitter van die streeksvoorsitter van ons Noordwes streek, John Rankin. Hi, welkom John. Goeiedag, dankie man. En John, jy kan ons 'n bietjie vinnig vertel hoe lank is jy al betrokke by PLESA? Ek het so in 1997 begin boer en toe ek daai tyd reeds aangesluit. Dit was boerevereniging op 'n klein boerevereniging, die naam is Gerdou. So van toe af was ek al betrokke. OK, en wat het jy gedoen? Want jy is nou streeksvoorsitter. Jy het in die begin as 'n streeksvoorsitter. Ja, ek was aanvanklik met ek toe opgegaan vinnig binne 'n jaar of twee die ou ooms my ingesit het, was ek die voorsitter van Gerdou boerevereniging. En toe ek daaraan sou kom en ek dink is in 2004 was ek die jong boer van die jaar vir TLE. En toe dinge vinnig begin loop, want toe het ek nou gedink ek is slim. En toe was ek vir 'n rukkie by Graan SA, so van 2004 tot 2014 was ek op Graan SA se hoofbestuur. En toe ek terugkom daarvan af, toe ek nou af is, toe maak hulle my streeksvoorsitter van. Ek was 'n ruk ook op Lichtenburg se DLE, maar ek het daai die hoofdele daar gemis, dus ek stryd So wat is die werk van 'n streeksvoorsitter? Wat moet jy doen? Ek dink jy moet werk soek. Daar's nie regtig 'n plugstaat wat ons het nie. So ons gaan kyk waar is daar werk en waar is daar probleme. En jy kry maar gewoonlik uit die streek uit kry ons 'n probleem wat hulle na ons toe bring en dan kry ek maar die nodige mense bymekaar om dit te probeer oplos. Maar dit daar's nie regtig 'n resept nie. Dit kom en gaan maar soos wat dinge gebeur buitekant. Ja. En elke streek is natuurlik uniek. So wat hoe lyk dit op die oomblik in Noordwes en waarmee is dit wat julle uitdagings het? Ja, kyk, ons is hoofsaaklik mielieboere en beesboere of graanboere en beesboere. So ons uitdagings is maar meestal is maar misdaad en dan ons infrastruktuur. So dis maar die twee goed wat die grootste rol speel op hierdie stadium vir ons. Die graan lyk mooi mos hierdie jaar, so waar dit altyd finansieel nie met ons so lekker gegaan het nie, is die laaste 2 jaar beter. So dinge lyk beter in Noordwes as so 5-6 jaar terug. En die vooruitsig? Vooruitsig is ons baie optimisties. Dit lyk of graanpryse veral hoog bly internasionaal, of ten minste vir die volgende jaar of 2. Dit lyk of ons die vraag na ons grane goed is. Ons het verlede jaar al die rekords gebreek vir die meeste verbruik van graan. So met hierdie groot oes wat amper voor lê, lyk dit of ons net genoeg gaan produseer en dit hou ons graanpryse dat hulle bo uitvoerpariteit sal bly. En dit maak dat ons al winsgewend kan produseer. En dit het 'n oorspoeleffek op ons beeste ook. Die kalverpryse bly goed alhoewel hulle in die laaste ruk bietjie afkom, is hulle nog steeds goed. Ons is almal nou al winsgewend, jy is nie meer net op 'n gelykbreek. Jy moet die vlede moes ons elke keer 'n rekord oes afhaal. Nou hoef ons daarom nie, jy kan daarom gemiddelde oes hê en jy kan amper nog geld maak. John, dit is natuurlik goeie nuus as 'n mens hierdie rekord oes het en dit beteken baie vir die boer, maar sal dit volhoubaar kan wees om te voldoen aan die bevolkingsgroei van Suid-Afrika en alles wat daarmee gepaard gaan? Ek dink as jy na die kyk hoe die ons praat van in die Engelsman sê die trade yield in Suid-Afrika is ons redelik goed op dryf daarmee en ons as land produseer ons oor die algemeen die laaste paar jaar selfs in droogtes surplusse wat ons moet uitvoer. En ek dink die boere in Suid-Afrika is van so aard dat hulle altyd kan opkom as daar 'n vraag of iets is, sal hulle genoeg produseer. Want ons het ek weet daai tyd ook 'n Graan SA was. As ons sê vir die boere wat minder plant dat ons die pryse kan opkry, dan is die boere almal altyd kwaad. So boere hou daarvan om te plant en te produseer. Hulle wil net hê daar moet 'n vraag wees en dis maar nog altyd ons probleem, is daar nie altyd 'n vraag nie, maar as daar 'n vraag is, sal ons produseer. van die goeders wat in die nuus is en wat direk invloed het op landbouers is die minimumloon wat nou in werking tree van die 1 Maart af. Wat is julle gevoel daaroor? Hoe affekteer dit julle? Op hierdie stadium is die boere baie bekommerd, want dit is eintlik 'n makliker som om te maak. Jy kyk na jou insetpryse en as jou insetpryse jou aandeel van lone te veel raak en jou insetpryse, dan begin 'n boer te kyk na gaan hy meganiseer of gaan hy uit die sektor uitklim.
en ek kan baie sien vir al ons ouens wat groenteboere, aardappelboere is, hulle loonrekenings al met die kragrekenings raak net baie te hoog vir hom. So ek kan sien dat daar ouens is wat al praat, hulle gaan die sektor verlaat, veral by aardappels, en dan ouens in ons graanbedryf wat gaan mechaniseer, hy gaan in plaas van twee trekkertjies met 'n klein spuit, gaat hy in 'n groter spuit belê. Want op hierdie stadium styg die loonprys of die aandeel in die koste, maar jy kry nie regtig daai rendement en produktiwiteit wat die werker vir jou gee nie. So ja. Dit is, boere maak maar somme. Ja. En dit kan ongelukkig negatief wees, dink ek, op die ouens van die dag vir ons werkloosheid. So wat beteken dit vir Suid-Afrika as 'n groot groep byvoorbeeld aardappelboere nou die bedryf verlaat? Wat beteken dit vir Suid-Afrika en die mense wat hier bly? Eerstens wat die grootste effek gaan wees, ek dink ons gaan hoër voedselpryse kry. Want die aanbod van daai produk gaan minder word, so ons gaan moet invoer of dit gaan net minder wees en dan gaan ons meer betaal. Die ander probleem is met die hoë werkloosheid wat ons op hierdie stadium in die land het, is misdaad, dat die ouens moet oorleef, so hy begin te steel om te oorleef. En as ons nou meer mense het wat nie werk nie, dan het ons meer mense wat steel. So, oor die algemeen is dit net negatief vir die land en vir, eintlik vir ons plattelandse mense. Ons ekonomie kry reeds swaar, sal ek sê. En hierdie gaan net 'n groter druk op die plattelandse ekonomie sit. Ja, jy het nou verwys na veiligheid, wat natuurlijk altyd 'n groot knelpunt is by boere. Wat is die situasie in Noordwes? In Noordwes het ons, ek wil sê amper na lockdown, het so bietjie gekalmeer. Daar was op 'n stadium wat ons 'n vreeslike opblaasaanvalle gehad het. Ons het nog steeds 'n probleem nader aan Gauteng. Maar hier in ons suidelike dele en westelike dele was dit nie so vreeslik nie. Ons misdaadsyfer het egter baie hoog geraak. Hulle steel saad, breekstore oop en toerusting. Dis 'n vreeslike kommer vir ons. Maar op hierdie stadium werk ons met ander landbouorganisasies baie goed oor. Kom ons goed oor die weg. Ons werk saam met die ander burgerregte organisasies as ook die politieke partye. So saam met ons op hierdie stadium halwe 'n stelsel gestig of 'n weet nie stelsel gekry wat ons die beveiliging of die veiligheid van Noordwes redelik gaan verbeter, dink ons. Ons werk saam en ons werk goed saam op hierdie stadium. En daar's mense met goeie planne. Ons probleem lê maar altyd nou net met boere se bereidheid om saam te werk of om betrokke te raak. En dis 'n ding wat baie boere eintlik deesdae is hulle amper die groot oorsaak van probleme, want hulle is net nie betrokke nie. En hoe meer ons betrokkenheid van boere kry, hoe sterker sal ons wees en hoe beter sal ons hierdie probleem kan aanspreek. Dit gaan oor die spanwerk en saamwerk. 'N boer se span bestaan natuurlik ook uit sy vrou en sy kinders, sy gesin en familie. Vertel ons 'n bietjie oor hoe lyk jou span daar by huis? Ek is 'n vrou en haar naam is Annette. Sy's 'n huisvrou, maar sy's ook iemand wat help met die boekhouding en die administrasie. En dan het ek 3 kinders. Die oudste is vanjaar in matriek. En dit voel vir haar sy haar dood werk. So ek dink die onderwysers probeer vooruitkom hierdie jaar dat as daar weer 'n lockdown of iets is. En dan het ek 'n seun standaard 7 en 'n tog 'n dogtertjie standaard 4. So ek het 2 in die hoërskool en die koshuis en een nog by die huis. So. En geniet hulle dit die plaaslewe wanneer hulle op die plaas is? O, verskriklik. Nee, kyk, dis nou die een keer wat ek gesien het, veral met lockdown, hulle kon rondry op die plaas en hulle nie heeltemal binne in die huis gesit nie. So hulle geniet vreeslik. En ek kan sien veral as hulle van die koshuis af kom, hulle is nooit in die huis nie. Hulle is net heeltemal ernstig in 'n bakkie, ernstig besig om iets te kyk en rond te ry. Nee, hulle geniet dit verskriklik. John, baie dankie vir jou tyd vandag. Dankie man. Dit was dan John Rankin, hy is die streeksvoorsitter van TLESA se Noordwesstreek en hy het vandag vir ons bietjie vertel oor wat dit behels om die streeksvoorsitter te wees en wat aangaan in die Noordwesstreek.